Hallo julle, ek het net iets op my hart vandag. Ek is Annelise, ek's 'n voltydswerkende mamma wat so lank gesmag het na ekstra inkomste. En ek wil vandag vir julle kom sê hoe groot is God met hierdie Legacy Builder, hierdie A-span van ons. Laas Sondag, ek swem ons lekker saam met my kinders op die plaas. Ons het net 'n lekker vanmiddag, Sondagmiddag, rustig op die plaas en dan kom 'n $600 sale vir my in. Julle, dis omtrent R10 000. Nou Vrydag wat verby is, ek sit voor my rekenaar by die werk. 'n $100 verkope kom in. 1600, R1700. Julle, en die beste van alles, Vrydagoggend toe ek wakker skrik, ek kyk op my foon en ek sien daar's 'n notifikasie van 'n R1000 in my bankrekening en ek dink myself, maar dit is mos nou nie een van ons programme se bedrae nie. Toe sien ek, maar dit is Skool. Dis my affiliate link, my A-span affiliate link wat sopas vir my 'n R1000 in my bankrekening inbetaal het. Julle, en ek het niks daarvoor gedoen nie. Ek het net my A-span link gedeel. Dis al. Hierdie is die ongelooflikste geleentheid wat ek nog ooit teëgekom het. Onthou, ek het al baie dinge probeer. Julle, en die goed het net nie vir my gewerk nie. Nou, ek wil vir jou sê vandag, ek wil die Here dank. Heel eerste wil ek die Here dankie sê dat hy hierdie Legacy Builder op my pad gebring het. Want hierdie Legacy Builder, hierdie A-span, hy verander my gesin, my toekoms, my familie se toekoms radikaal. Want in Januarie was vir my 'n baie groot stresgeval. Ek kon nie uitkom Januarie nie. Dit maak nie saak hoeveel keer ek my budget om en om en om gedraai het nie, daar was net nooit genoeg nie. En hier voordat ek Januarie weer begin werk het, het ek 'n ekstra R13 000 in my sak. Julle, dis ongelooflik vir 'n Suid-Afrikaner om 'n R13 000 bo haar salaris te verdien. En dit is maar net 'n ou druppel in die emmer. So ek nooi nou vir jou uit. As jy nog hier sit en jy wonder, "Joh, ek weet hom nou nie so lekker nie. Ek is skaam, ek is so 'n introvert," wil ek nou vir jou kom sê vandag. Hier waar ek staan, ek is 'n kompleet introvert. Ek is so skaam, ek wou nie my gesig op hierdie video's wys nie. Maar ek het besef my hoekom is soveel sterker as my skaamheid en my introvertheid. En ek het deur dit gedruk en hierdie program leer jou presies om daar uit te spring. So ek vra nou vandag vir jou, gaan bid heel eerste. Gaan vra vir die Here of hierdie iets is wat hy oor jou pad wil bring. En dan kontak jy jou bemarker en jy sluit so gou as moontlik by ons aan. Want elke dag wat jy wag, is 'n dag langer na jou sukses. So moenie langer wag nie, julle. Hierdie gaan jou gesin se lewe radikaal verander. En die beste gedeelte daarvan is die mense wat jy help. Daai is 'n ongelooflike gevoel.